Goeiemôre graad 7's, kom ons kyk gou weer 'n bietjie na die huiswerk. Onthou hierdie werk wat ons gedoen het vandag is persentasiestyging en persentasiedaling, né? Persentasievermeerdering, persentasievermindering. Oefening 6.16 nommer 1.1. Bereken die persentasiestyging as 25 tot 35 toeneem. So die eerste dingetjie wat belangrik is, ons moet altyd eers kry wat is die verskil tussen 35 en 25? 35 minus 25 gee vir my 10. En dan om die persentasie te kry, dan gaan ek my formuletjie gebruik. Y is gelyk aan die verskil op die oorspronklike, maal met 100 op 1. Onthou die verskil het jy nou gaan uitwerk, is 10. Die oorspronklik het jy gekry 25. En dan skryf ons 10 op 25 maal met 100 op 1. En dan kyk ons weer waar kan ons kanselleer. En dan sien ons 25 gaan in homself in 1 keer. 25 gaan in 100 in 4 keer. En 10 maal 4 gee dan vir jou 40%. Nommer 4.2. As 90 toeneem tot 153. So weer eens die eerste deel van die sommetjie gaan ons kry die verskil tussen die twee, 153 minus 90, gee vir jou 63, en dan gebruik ons weer ons formuletjie, die verskil op die oorspronklike maal met 100 op 1, 63 op 90, maal met 100 op 1, 10 gaan in 90 in 9 keer, 10 gaan in 100 in 10 keer, en dan sien ek weer eens, maar daar is nog 'n plekkie waar ek kan vereenvoudig, en dit is daar in die kolletjie daarso, en daar het ek gehad dan 63 op 9, né? 9 gaan in homself in 1 keer, 9 gaan in 63 in 7 keer, en 7 maal met 10 gee natuurlik vir my 70%. Dan nommer 2 was persentasie afname. So hulle sê dit neem af van 60 tot 45. Met ander woorde, ek gaan weer kyk wat is die verskil tussen 60 en 45. 60 minus 45 gee vir my 15. En dan gaan ek weer my formuletjie gebruik. Die verskil op die oorspronklike maal met 100 op 1. So dis 15 op 60 maal met 100 op 1. En dan sien julle sien ek het daarso die som op 2 verskillende maniere gedoen, hè? Net om vir jou te wys dat ons kan op verskillende maniere kanselleer. Ons hoef nie elkeen presies op dieselfde maniere te doen en eers almal dadelik dieselfde plekkie raak te sien nie. En daar sien julle sien, daar kom ons al 2 kere uit by 25%. So dit maak nie saak of jy nou 15 op 60 eers gekanselleer het nie, en of jy die 60 en die 100 eers gekanselleer het nie, dit gaan nie saak maak nie. Solank jy net op die ouend uitkom by 25%, dan het jy reg gewerk. Jy was nou so 'n bietjie stout en toe het jou sakgeldjies verminder van R150 tot R30. Lyk jy was seker maar baie stout. So met ander woorde, die verskil in jou sakgeld teenoor wat jy gekry het en wat jy nou kry is R120. En dan is dit weer eens die verskil op die oorspronklike maal met 100 op 1. En as jy sien, oorspronklik was dit, of die verskil is dan 120, oorspronklik het jy R150 gekry, so nou kan ek weer eens kanselleer, né? 50 gaan in 102 keer, 50 gaan in 150 in 3 keer, en dan kry ek 120 op 3, en daar kan ek dit ook nou weer vereenvoudig, en dan kry ek daar so dat 3 gaan in homself in 1 keer, 3 gaan in 120 in 40 keer, en dan 40 maal 2, kry ek 80%. So jou sakgeldjies het dan verminder met 80%, omdat jy nou so 'n bietjie stout was. Dan die woordsommetjie wat ons daar gehad het, by nommer 6 het hulle nou klaar vir jou eintlik 'n bietjie makliker gemaak. Hulle sê, die vorige jaar het die skool 500 kinders gehad, hierdie jaar het die skool 530 kinders, so omdat daar 30 bygekom het, so jy het eers nodig gehad om dit uit te werk, daar is 30 kinders meer, so die verskil is 30, oorspronklik was daar 500 kinders, soos 30 op 500, maal met 100 op 1, en dan 100 gaan in homself in 1 keer,
100 gaan in 505 keer, en dan het jy weer 'n plekkie wat jy ook kan kanselleer daar so in die sirkeltjie. 5 gaan in homself in 1 keer, 5 gaan in 30 in 6 keer, en dan het jy 6 maal 1, 6%. So daai skoolse getalle het dan gestyg met 30 kinders, maar op die ou end, as ons kyk na die persentasiestygging, dan was dit 6%. En dan nommer 7, meneer Morocas se maandelikse salaris neem van 13.700 tot 14.796 rand toe. So hy wil nou net seker maak, wat is die persentasiestygging in salaris? En hy sê dan 14.796 minus 13.700 gee vir jou 'n styging van 1.096 rand. En dan is dit maar weer eens ons formuletjie om die persentasie te kry. Die verskil op die oorspronklike maal met 100 op 1. Die verskil is 1.096. Oorspronklik het hy mos gekry 13.700 rand, maar met 100 op 1. En dan sien ek 100 gaan in homself in 1 keer. 100 gaan in 13.700 in 137 keer. En dan sit ek nou maar weer daarso met 'n plekkie wat ek ook kan kanselleer daarso. En dan sien ek 137 gaan in homself in 1 keer. 137 gaan in 1096 in 8 keer. En dan sien ek hy het 'n salarisverhoging gekry van 8%. En dan wil hulle maar net by die volgende enetjie by ons weet, as hy nou in 'n maand 1096 rand meer kry, hoeveel gaan hy in 12 maande meer kry? So dis maar 'n gewone maalsommetjie, 1096 maal 12, gee dan vir my 13.152 rand. Dan die volgende gedeeltetjie wat ons gaan doen, gaan oor ekwivalente vorms. So ons gaan nou 'n bietjie rondspring tussen 'n gewone breek en 'n desimale breek en 'n persentasie. En ons kan baie maklik herlei van 'n gewone breek na 'n desimale breek, van 'n desimale breek na 'n persentasie, en ook weer terug van 'n persentasie na 'n desimale breek, of van 'n persentasie na 'n gewone breek, of van 'n desimale breek na 'n gewone breek. Kom ons kyk net gou vinnig, hoe werk ons getalstelsel? Julle sal sien, ek het hom daar vir julle neergeskryf, miljoene, honderdduisende, tienduisende, duisende, honderde, tiene, ene, dan by desimale komma, en dan na die komma die desimale plekke, die desimale gedeelte, tiendes, honderdstes, duisendstes, nee. So belangrik, die eerste syfertjie na die komma is dan tiendes, die tweede syfertjie na die komma is honderdstes, die derde syfertjie na die komma is duisendstes, nee. Ons praat ook baie keer van die eerste desimale plek, of die tweede desimale plek, of die derde desimale plek. Ons kan natuurlik nog verder gaan, maar ons gaan hierdie oefeningkies nou net werk tot daar so by duisendstes. En as jy sien, voor die komma is my heelgetalle, en na die komma is dan my desimale gedeelte. En dan is dit belangrik, nee, as ons nou by 'n miljoen begin, en ons deel dit deur 10, dan kry ons 100.000, as ons weer deur 10 deel, dan kry ons 10.000, as ons weer deur 10 deel, dan kry ons 1000, weer deur 10 deel, dan kry ons honderde, en so gaan ons aan. So as ek na regs beweeg, dan deel ek elke keer deur 10, as ek na links beweeg, dan maal ek elke keer met 10. So as ek het 0,001 maal 10, dan kry ek 0,1. 0,1 maal 10 geef my 0,1. 0,1 maal 10 geef my 1. 1 maal 10 geef my 10. 10 maal 1 geef my 10 maal 10 geef my 100, nee. So met ander woorde, as ek nou weer na links beweeg, dan maal ek elke keer met 10. Nou kom ons kyk gou daarso, as ons dan nou 'n gewone breek moet gaan skryf as 'n desimale breek. Onthou, omdat ons getalstelsel sê dat die eerste syfer na die komma is tiendes, die tweede syfer na die komma is honderdstes, die derde syfer na die komma is duisendstes, beteken dit dat ons 'n breek, 'n gewone breek kan herlei na 'n desimale breek, maar dan is dit belangrik, omdat ons getalstelsel dit sê, moet ons noemer of 10 of 100 of 1000 wees. So dis nou baie maklik, as hy klaar 10 is, dan weet ek tiendes is die eerste syfer na die komma, met ander woorde in my desimale getalletjie gaan dan net een syfertjie na die komma wees, 16 is dan gelyk aan 0,6, 14 honderdstes, honderdstes sê vir my 2 syfers na die komma, 0,14, en duisendstes sê vir my 3 syfers na die komma, nee, 0,36,
5. En julle kan sien, daar was dit maklik, want my noemers was klaar 10 of 100 of 1000, so kan baie maklik herlei. As ek dan kyk, as ek 'n gewone breek wil herlei na 'n desimale breek, maar die noemer is nou nie 10 of 100 of 1000 nie, beteken dit ek moet eers daai breekie herlei, sodat die noemer 10 of 100 of 1000 is, voor ek die desimale getalletjie kan neerskryf. So 3/5 is ons gelyk aan 16, bo die lyn 3 maal 2 is 6, onder die lyn 5 maal 2 is 10, en nou is my noemertjie 10, nou kan ek dadelik gaan sê, 10 een syfer na die komma, 0,6. 14/50, 14 maal 2 is 28, 50 maal 2 is 100, 28 100stes, 100stes sê vir my 2 syfers na die komma, 0,28. 251 500stes, 251 maal 2 gee vir my 502, 500 maal 2 gee vir my 1000, 1000stes sê dadelik vir my 3 syfers na die komma, 0,502. En dan 3/8, 3 maal 125 gee vir my 1000, 3 maal 125 gee vir my 375, 8 maal 125 gee vir my 1000, so 8stes gaan altyd 1000stes toe, en 375 1000stes, weer eens, 1000stes, 3 syfers na die komma, 0,375. As ons dan van 'n desimale breek weer wil teruggaan na 'n gewone breek toe, 0,7, 1 syfertjie na die komma, net 10, so dis 17, 0,35, 2 syfertjies na die komma, so ek weet dadelik is 100stes, 0,35 is 35 100stes, en dan moet ek hom gaan vereenvoudig, 35 gedeel deur 5 gee vir my 7, 100 gedeel deur 5 gee vir my 20, so 7 20stes. 0,850, 850 1000stes, 3 syfers na die komma, 1000stes, en ek kan weer eens daar vereenvoudig, en ek kry 'n antwoordjie van 17 20stes. En dan het ek daar in rooi vir jou geskryf, onthou 3,25, onthou dis nou 'n heel getal, die 3 wat voor die komma staan, en die desimale gedeelte, die 0,25. So die 3 by my gemengde getal, daai 3 is 'n heel getal, so hy staan voor die breek, so daai 0,25 is dan my desimale gedeelte, so 3 en 25 100stes, en dan kan ek dit vereenvoudig, die 3 bly 3, niks aan hom gedoen nie, en die 25 100ste eenvoudigste vorm is 'n kwart. En dan die oefeningkie wat jy het daarso, oefening 6.18, nommer 1 tot 9, daar moet ons maar nou net weer 'n gelykwaardige breek gaan neerskryf vir daai breekie wat hulle gee. Onthou, belangrik, wat jy bo die lyn moet jy onder die lyn doen, as jy bo die lyn moet 2 maal, moet jy onder die lyn moet 2 maal, as jy bo die lyn moet 2 deel, moet jy onder die lyn moet 2 deel, onthou dis 'n gelykwaardige breek, met ander woorde ons maal of deel hom met 2 of 2, of 3 of 3, of 4 of 4, wat eintlik mos maar maal en deel met 1 is, en as ons 'n getalletjie maal of deel met 1, dan bly die getalletjie mos presies dieselfde. En dan oefening 6.19, nommer 1 en nommer 2, waar ons net daai gewone breekie moet herlei na desimale breek, en by nommer 2, waar ons weer die desimale breek met herlei na gewone breek, en om dan in sy eenvoudigste vormpie gaan skrywe.